Marie Sluit. Ik is 13 jaar uit en ik speel Albi. Ik kom van Pretoria. Albi is een braaf, fijne meisje wat niet wil bad of haar was nie. En sy dra soos vir 'n week dieselfde klere. Sy was weggevat van haar maal af toe sy 6 was, toe sy in die kinderhuis gesit. So nou bly sy heeltyd agter. Sy dink as sy so 6 bly, sal sy altyd gelukkig bly, maar sy is nie gelukkig nie. Want sy is nie meer 6 nie. Sy is beneek en hartseer en kwaad. En ek is bly en happy en opgewonde. En sy is vuil en ek is skoon. Ek moet baie meer hartseer en kwaad lyk. Ek dink net aan haar as ek praat. Sodat ek op haar kwaliteit sou sy. Op die ou einde dan raak sy baie liefe wasseling en sy leer om nuwe goed en mooi te wees met ander mense en nie so beneek te wees.